van boven, dit het die liefde beloof. Heerlijke tijd van verkwikking, vloei uit ons heiland. Goeiemorgen, Sesmel Spruit. Mag die nieuwe jaar wat voorlê, 2021, voor ons allemaal die seën en die teenwoordigheid van die Here bring. Mag ons in hierdie jaar versterk word, mag Hy ons vashou. God wat gesê het, laat daar lig skyn in die duisternis, het ook in ons harte een lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlijkheid van God, wat van Jezus Christus af uitstraal. Ek groet julle vanoggend in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, in hierdie oggend wil ons voor U buig in aanbidding, want U is ons God. U is die God van hemel en aarde, die God van gister, vandag en morgen. U is my God. Ons loof en prys U naam, ons aanbid U. Dankie dat U ons tot hier gelei en vastgehou het, beskerm het. As ons terugkyk oor 2020, Here, dan weet ons dat U by ons was. En daarvoor wil ons dankie sê. Ons wil ook op hierdie oomblik ons skuld voor U kom bely. Vanuit die woord kry ons riglyne hoe om as U kinders te lewe, maar ons oortree dit elke dag. Ons tree liefdeloos op, ons dink en doen dinge wat nie reg is nie. Dit wil ons voor U kom neerlê, met die wete dat U ons vergewe, dat U ons sonde wegneem, dat U ons nuut maak, dat U ons aan U vastbind met die bloed van die Verlosser, Jesus Christus. Op hierdie oomblik, Here, met die woord in ons hand, vra ons dat U die woord vir ons sal oopmaak, nuut sal oopbreek, met die verligting van die Gees, dat ons kan hoor en verstaan en kan gaan doen. Ons bid dit in Jesus' naam alleen. Amen. In die kerklike jaar staan vandag bekend as die Sondag van Epifanie. Nou dit beteken maar net doodgewoon verskyning. Jesus Christus wat as Seun van God op aarde verskyn, gebore in Bethlehem. God wat sy Seun, die Verlosser, aan die wêreld bekend maak. Die kerk in Oos-Europa vier Kersfees op die 6de Januarie. En Epifanie is dan die Sondag die naaste aan die 6de. Interessant is dat keizer Constantijn eers in 336 na Christus Kersfees vastgestel het op 25 december van elke jaar. Hy was die eerste Romeinse keizer wat een Christen geword het. En hy wou dit vir enige iemand wat een Christen wil word, makkelijk maak om dit te doen. Daarom het hy verskillende bestaande feeste geneem en dit een Christelike inhoud gegee. Ook so met Kersfees. Een vroeë kerkelike traditie het geglo dat die engel Gabriël Maria besoek het op 25 maart om die geboorte van Jesus aan haar aan te kondig. En 9 maande later is 25 december Kersfees. Ek hou van geskiedenis en sulke vergeet maar weer inligting. Maar as ons so bykie meer weet van die geschiedenis, dit meer verstaan, dan is het vir ons makkeliker om vandag te lewe. Op hierdie Sondag
word gewoonlik gepreek oor die sterrekijkers wat uit die ooste uitgekom het, die lig van die ster gevolg het, via Jerusalem tot in Bethlehem, waar Jezus geboren is. En dit sluit baie mooi aan bij die boodskap van Jesaja 60, die nasies wat naar die lig kom en aan God die eer bring. So week of twee gelede het die twee planete Saturnus en Jupiter baie nabij aan mekaar gelijk. Dit is een verskyning wat nie baie gebeur nie, en sterrekundiges oor die hele wereld het achter hulle teleskope vasgenaal gesit om hierdie verskynsel te beskou. In die tyd net voor Jezus' geboorte het hier diezelfde verskynsel plaasgevind en het die sterrekijkers hier die inlichting gebruik om naar die koning van die Jode te gaan soek. Jupiter staan bekend als die ster van konings. Dit is die grootste planeet in ons sterrenstelsel. En die Romeinse koning van die gode, Jupiter, die planeet dra sy naam. Saturnus staan weer bekend als die ster van die Jode. So die sterrekijkers het geweet waarna hulle soek, toe hier die twee sterren so helder skyn al die tyd gelede. Ons lees vanoggend saam uit Jesaja 60 vanaf vers 1. Jesaja 60 lees ons saam vanaf vers 1. Kom Jerusalem, laat skyn jou lig. Vir jou het die lig gekom. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig. Oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Nasies kom na jou lig toe en konings na die glans van die nieuwe dag wat vir jou aangebreek het. Kyk rondom jou, kyk, hulle kom allemaal by mekaar, hulle kom na jou toe. Jou seuns kom van ver af, jou dogters word met liefde gebring. Jy sal het sien en van vreugde straal. Jy sal bewe van blydskap, want die rijkdom van die see word joune, en die skatte van die nasies kom in jou besit. Jou land sal vol kamele wees, jong kamele uit Midian en Eva. Almal wat uit Skeba kom, bring goud en wierook, en verkondig die lof van die Here. Al die kleinvee van Kedar word vir jou by mekaar gemaakt. Die ramme van Nebajot is tot jou beskikking. Hulle is aannemelike offers op my altaar. So vermeerder ek die roem van die huis waar ek geëer word. Tot sover ons skrifgedeelte. Jesaja 60 is een boodskap aan die volk wat in ballingskap verkeer. Daar in Babylon. Die Babyloniese weermag met hulle koning het die land en die stad ingeneem in 586 voor Christus en alles vernietig. Die koning is dood en hy was bekend as die seun van God. Psalm 2 verduidelik vir ons hoe die koning as die seun van God gesien word. Die tempel is verwoes. Die teken van Godse teenwoordigheid bestaan nie meer nie. Met ander woorde, die volk dink God het hulle vergeet. Die land Israel is verower. Die belofte wat God aan Abraham, Isaac en Jakob gemaak het van die land om in te woon. Die volk dink God hou nie meer sy beloftes nie. Nou sit hulle in ballingskap in Babylon. Totale depressie. God is weg. Hy het ons vergeet. En nou kom Jesaja en hy bring aan hulle 'n boodskap van hoop, 'n boodskap van herstel. Die volk in ballingskap hoor dat die Here vir hulle 'n heerlike nuwe doel het. Daar gaan 'n nuwe lig op vir Juda en Jerusalem. Jerusalem gaan herstel word na die ballingskap. Die verstrooide volk van God sal uit ballingskap teruggebring word na Jerusalem toe. Deur Jerusalem te herstel en die volk terug te bring na hulle land toe, gaan die Here sy doel met die nasies rondom bereik. Lig en al die ander seëninge sal oor die mense van die aarde kom, nie net oor Israel nie. Dit beklemtoon Godse fokus op alle mense, Jode en heidene.
En Jesaja praat baie van lig in sy boek. Hy praat daarvan 25 keer van die lig wat kom. En hier word Jerusalem nou opgeroep om hulle lig vir die nasies te laat skyn. Hoe kan Jerusalem, hoe kan die inwoners dit doen? Vers 1 sê vir ons, kom Jerusalem, laat skyn jou lig, vir jou het die lig gekom. Die volk kan hulle lig laat skyn, omdat die lig van God oor hulle skyn. En die lig van God is niks anders as die magtige teenwoordigheid van die Here, wat vir hulle ewige lig sal bring. Vers 3 beskryf vir ons die effek wat hierdie lig van die Here op die nasies het en al die konings rondom. Die glans van God se heerlikheid, die getuienis van God se trou sal almal en alles oorweldig. 'N nuwe dag breek aan vir Jerusalem. Mense trek na Jerusalem toe, want hulle wil sien wat God doen. Nasies kom na jou lig toe en konings na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. Dis wat gebeur as God sy lig oor sy volk laat skyn. Dit bring alle mense in God se teenwoordigheid. Al die nasies sal terugkom na Jerusalem toe. Hulle sal kom met hulle skatte, hulle rykdom, om aan God die eer te gee. Die verwysing hier na goud en skatte en rykdom wat die nasies bring, herinner my aan die geboorteverhaal in Matteus 2, waar die sterrekijkers goud en wierook in midde bring. By wyse van sterrekijkers uit die ooste, bring die nasies geskenke na die kind in die stal. Die middele om Jerusalem te herbou, kom so ver as Tarsus na Jerusalem toe. Jerusalem se eer en roem word herstel. Hierdie hele gedeelte in Jesaja 60 is 'n beskrywing van God wat weer die middelpunt van sy volk en die volke rondom sal wees. Hy het die initiatief geneem. Hy het hom oor sy volk in ballingskap ontferm. Hy vorm 'n nuwe gemeenskap, hy bring hulle terug na Jerusalem toe. En hierdie gemeenskap sluit almal in, dit sluit niemand uit nie. En ook in die Nuwe Testament word hierdie tema van lig hanteer. En dit word direk met Jesus verbind. Johannes veral gebruik die tema van lig in die begin woorde van sy evangelie. En Jesus in Johannes 8 vers 12 maak dit op homself van toepassing, as hy sê, ek is die lig vir die wêreld, wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jesaja beskryf 'n totale ommekeer, 'n nuwe skepping kom tot stand. Die volk kom terug uit ballingskap, die nuwe lig het vir hulle opgegaan. Ook onder die volke rondom is daar 'n ommekeer in hulle houding, van vyandigheid na welwillendheid. En die kenmerk van hierdie herstel is lof aan God. Lof wat die volk Israel bring en lof aan God wat die volke, die nasies aan God gee. Jerusalem word die lig vir die hele aarde. Wat het lig laat Jesaja 60 vanoggend val op ons eie vraag oor God se teenwoordigheid in hierdie tyd. Ons kyk saam met die res van die wêreld terug op die jaar 2020 wat verby is, waar alles verander het. Niks is meer dieselfde nie. COVID-19 het die hele wêreld beet gekry. Ja, ons weet ons is nie bang nie, ons weet dat God hier is, dat hy teenwoordig is, dat hy Immanuel is, dat hy ons vashou. Maar hierdie hele COVID-19 bedreig die hele wêreld. Ek wil vir jou 'n oomblik gee om sommer nou in gebed voor die Here te verskyn.
Kom ons bid vir die wereld, vir ons land, vir hierdie hele pandemie van COVID-19. Ons bid vir gesondheidswerkers, ons bid vir mense wat deur COVID geraak is. Ek geef jou 'n oomblik daarvoor. Amen. Die vraag wat ons vanoggend moet beantwoord, hoe skyn Godse lig vir ons in die begin van 2021? Waartoe roep God ons as kerk en die wereld in hierdie jaar op? Waartoe roep God ons? Dit lyk asof Jesaja 60 'n global village beskryf. Alles in die wereld is verbind met mekaar. En dis hoe dit werk vandag. Dink maar net hoe vinnig het hierdie virus oor die hele wereld versprei. En nou kom Jesaja en beskryf dat God die middelpunt van alles is. Omdat die lig wat God stuur vir sy volk opgaan, deur Israëlse woorde, deur Israëlse dade. En die hele wereld word daardeur verlig. Die nasies wat na die lig toe kom in Jerusalem, dit word direk verbind aan die besoek van die wyse manne, die sterrekijkers uit die ooste. Hulle verteenwoordig die heidene nasies wat Jerusalem toe kom om aan God eer te betoon vir die lig wat uit die duisternis uit skyn, wat die duisternis uitdoof. Die geboorte van Jesus is die ommekeer, want Godse lig skyn deur Jesus in die wêreld in, deur ons na ander. Die koms van Jesus is die nuwe begin, die herstel, die herskepping van die wêreld. In Jesus raak God die wêreld aan, bring God nuwe lewe, laat God die lig skyn in die duisternis. As een jaar oorloop na ander jaar, is het asof daar 'n deur oopgaan, 'n deur wat oopswaai, sodat ons kan instap in die nuwe jaar in. En die woord van God is die skarnier wat die deur laat oopgaan. En onthou, Johannes sê, die woord is Jesus Christus. Jesaja 60 wil vanoggend vir ons elkeen dit onderstreep. As jy onseker is oor môre, as jy bang is vir 2021, omdat dit wat in 2020 gebeur het, herhaal kan word, omdat jy die media lees en in hulle oorsig van hoogtes en laagtepunte en skandes en tragedies van 2020, blaas hulle die gevoel van onsekerheid net aan. As jy vanoggend broos voel, dan het Jesaja 60 vir jou vanoggend 'n boodskap. Wat is die skarnier wat die deur vir jou oopmaak vir 2021? Is dit die woord Jesus Christus self? Met die geboorte van Jesus het God in die duisternis verskyn, die lig laat skyn. En elke oomblik daarna skyn die heerlikheid van God op 'n verrassende manier vir jou en my. Soos die sterrekijkers uit die ooste die ster gesien het en gevolg het na Bethlehem, getuie was van Christus die lig. So roep Jesaja 60 vir jou en vir my op, om getuies in die wêreld te wees van die lig wat aangebreek het. Die lig van God wat in die duisternis skyn, Jesus Christus.
Die licht van God verlig ons elke oomblik, zodat ons die licht verder kan laat skyn. Die licht van Jezus Christus skyn deur ons om verlossing te laat aanbreek vir hulle wat op ons pad voorbij kom. Een sagte woord, een daad van hulp en nood, een daad van beskerming van die natuur, zodat die wereld ook in die licht kan leef, ook nieuwe leven kan krijgen. Ek en jij is soos Jezus, die bron van licht verander. Ons is die deurgang van Godse licht, van Godse goedheid, verlossing en genade na ander rondom ons. Soos die nasies van die aarde, soos die sterrekijkers, buig ons voor die licht van die wereld, Jezus Christus. Ons is die getuies van die licht wat skyn. Omdat die licht in ons skyn en deur ons skyn tot in die uithoeke van die wereld, praat en doen ons elke dag anders. Omdat die licht vir my en vir jou aangebreek het. Ons bid saam. Ons hemelse Vader, so aan die begin van een nieuwe jaar, voel ons onzeker, dalk bang vir die jaar wat voorlee. Dankie vir Jesaja 60 vanoggend. Dankie vir die lig wat skyn in en deur ons. Dankie vir die nuwe begin. Eeuwe gelede daar in Jerusalem met die terugkeer van die volk uit ballingskap, dat daar vir hulle lig opgegaan het. Dankie vir die geboorte van Jesus Christus, eeuwe terug. Dankie dat U lig in en deur ons skyn, ons verlig, ons nuwe lewe gee. Geef ons krag en insig, die krag van U Gees, om in hierdie jaar die lig te laat skyn vir hulle wat op ons pad verby kom. Hulle wat nog in donker te lewe, hulle wat vrees bevange is vir môre. Vir hulle wat nog nie die nuwe lewe verstaan en aangegryp het nie. Ons bid vir ons gemeente in hierdie jaar wat voorlê. Wil U vir ons lei op die pad? Wil U vir ons as 'n gemeente gebruik om liefde en genade in hierdie omgewing uit te deel? As 'n gemeente, maar ook vir elke lidmaat vra ons dit. Gebruik elkeen van ons om U liefde uit te dra, om U lig te laat skyn vir hulle rondom ons. Dankie dat ons voorbinding kan doen vir almal wat geraak word deur hierdie pandemie van COVID-19. Ons bid vir gesondheidswerkers. Ons bid vir ons land se beskermingsdienste. Ons bid vir elke mens in ons land. Here, maak ons bewus van ons eie afhanklikheid, ons broosheid voor U. Help ons om met erns besig te wees in ons optrede en denke elke dag rondom hierdie virus. Ons dink aan ons jong mense, ons kinders, die skole wat erns weer moet begin. Wil U die plan oopbreek, dat ons met alles wat ons dink en doen en sê, U liefde met mekaar kan deel met hulle wat het nog nie verstaan nie. Ons buig voor U in afhanklikheid. Ons plaas opnuut ons hande in U hand,
Lei u vir ons. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen. Die Seun van die Here ontvang dit nou. Mag die Here sy lig oor ons gee. Mag sy magtige teenwoordigheid oor ons verskyn. Mag ons die nasies na die lig toe laat kom. Mag ons konings vertel van die glans en die heerlijkheid van God. Mag ons van die nieuwe dag wat voor ons aangebreek het, bly vertel. Amen. In mijn ziel verlang niks meer. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen. Slechts vertrouwen op zijn woord. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen. Slechts vertrouwen op zijn woord. Wat ik gee, ik kan Jezus. Gans mijn lef, van ziel en geest, hier op aarde en daar ook hemel, waar ons samen ons zal wees. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op zijn